Vandaag van mij, in waar de vrede, koning Jezus is zijn naam. En je woorden mij verkrachten, waar ik hoor al je mag gaan. Jesus, I do it all. Thank you, thank you, Lord.
Here was vir ons goed gewees hierdie week. Geestelik, tydelik. Ek wil ook sê, natuurlik, met al hierdie storms wat ons pad langs gekom het, was hy vir ons goed gewees hierdie week. Amen. As my beker van blydskap oorloop, dan bid ons maklik nie. As my beker van blydskap oorloop, as my beker van blydskap oorloop, dan bid ek maklik heel dag en ek sing het. Right.
keer het raam zet tot het slot zullen. Die heiland leeft nog. Halleluja. Hij heeft voor ons te sterven, maar hij heeft voor ons opgestaan. Aan die heiland leeft nog. Halleluja. Oh,
Ons mannengroepie, of is in de laatste week, ik denk hierdie week,
van hoe 'n mens die kardinaliteit van die belange daarvan dat jy die woord van die Here het en dit lees. Jy moet 'n 33:53 vertaling in jou besitting hê, anders het jy nie die hele Bybel nie. Daar is hoeveel tekste wat totaal nie net verander is nie, wat heeltemal weggelaat is in die nuwe vertaling. So jy kan almal hê, at least have an original copy. Die opskrif sê Abraham se geloof, 'n bywoner op aarde. Ek kan nog net die plante agterstel as ek daar skryf asseblief oor. Ek oefen vir die konferensie, daar het ek baie sin. Hebreërs 11 vanaf vers 8. Deur die geloof het Abraham toe hy geroep is, die Here het hom geroep. Die Here het jou geroep. Gehoorsaam weggetrek na die plek wat hy as 'n erfenis sou ontvang. Hy het weggetrek na daardie plek. En hy het weggetrek sonder om te weet waarheen hy sou kom. Wat my dink, en ek en Delma, ons het in Perth daar toe die vliegtuig ons afgelaai, ons tassies daar buite die lughawe gesit. Ek het nie eers geweet hoe lyk die dorp waar jy gekom het. Sonder dat hy geweet het waarheen hy sou gaan, het Abraham in die geloof getrek. Deur die geloof het hy as vreemdeling gaan woon in die land van sy belofte. Hierdie land is jou belofte. Jy sit nie net hier om mooi te lyk nie. Jy sit hier omdat God jou hier bestem het. Die Here het jou gekies om in Banbury te wees en om in Australië te wees. Die Here het ver vooruit al geweet, hier sal 'n gemeente wees. Hier moet 'n herder wees, hier moet mense wees, hier moet 'n jeug wees, hier moet 'n sonnaarskool wees. God weet alles. En in tente het hy gewoon met Isak, saam met Jakob, die mede-erfgename van dieselfde belofte. Jou kinders is die erfgenaam van hierdie belofte van hierdie evangelie. Want hy die stad verwag. Hier kry ons 'n stukkie, 'n blik van Abraham se hart wat Paulus vir ons oopmaak. Hy sê, want Abraham het die stad verwag wat fondamente het. Ons weet die Nuwe Jerusalem sal fondamente hê met die naam van die disippels daarop. Hy die stad verwag wat fondamente het, waarvan God die boumeester en oprigter is. Deur die geloof het Sara self ook krag ontvang om bevrug te word, en toe sy oor die leeftyd was, het sy gebaar, omdat sy hom getrou geag het wat dit geloof het. Daar is dan ook gebore uit een vader, en dit is verstorwe kinders soos sterre van die hemel in menigte en soos die sand aan die strand van die see wat ontelbaar is. In die geloof het hulle almal gesterwe sonder om die beloftes te verkry. Paulus skryf hier, in die geloof was die mense, maar hulle het gesterwe sonder om die belofte te verkry. Abraham en sy kinders het die belofte gehad, maar hulle het nie alles gesien nie. Hulle het gesterwe voor Israel, regtig Israel geword het. Maar hulle het dit uit die verte gesien. Die Here se seëning is oor jou lewe en jy kan dit ver al sien. Jy moet dit glo, maar jy kan hom sien, jy weet hy kom. Jy weet hy's amper daar, jy's amper daar. Hou net aan, druk net deur. Hulle het dit uit die verte gesien en geglo en begroet. En het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Sjoe, Abraham, daai tyd al het besef dat die land waarin hy woon is nie sy ewige tuiste. Hy het daai tyd al 'n koninkryk verwag, 'n stad verwag, 'n hemel verwag. Hy het daai tyd al besef toe hy in 'n tent gewoon het, dat jy maar net 'n bywoner op hierdie aarde is. Ja. Want die wat sulke dinge sê, dit wat Abraham praat, verklaar dat hulle 'n vaderland soek. Jy weet, die ou mense het baie oor die hemel gepraat. Baie oor die hel gepraat. Baie oor die hemel gepraat. Want hulle het gepraat oor hulle tuiste.
waar hulle heen sou gaan. Ek het vanoggend 'n liedjie gesing voor die diens. Hulle vertel my van 'n plek. Nou hoop ek van hom altyd om gesind. Dan begin hy so: Hulle vertel my van 'n plek. Hulle vertel my van 'n stad waar die kinders van God sal vergaan. Van die ooste kom daar, van die weste kom daar. By die bruiloft van die lam. By mekaar. Die skrif, woord van die Here sê, en in daardie dag sal daar kom van die noorde, die ooste, die suide en die weste, en my kinders sal aankom, en saam met Abraham en Isak en Jakob saam aansit in die koninkryk van die hemele. Want die mense wat so praat van die hemel, sê vers 14, verklaar dat hulle 'n ander vaderland soek. Hulle is net 'n bywoner hier op die aarde. En as hulle bly dink het aan die vaderland waaruit hulle weggetrek het, sou hulle geleentheid gehad het om terug te keer. Die woord van die Here sê, as jy bly dink aan die dinge van hierdie aarde, as jy jou ou lewe mis, sal jy gou genoeg en vinnig genoeg rede vind om daarheen na terug te keer. Abraham, my broer en my suster, het 'n broer gehad. Die Bybel sê nie vir ons wat met hom gebeur het nie. Maar Abraham se pa het hulle twee groot gemaak en toe het hulle gewoon baie naby aan die huidige die Babel, die stad Babylon. En ek dink, soos wat ek lees en soos wat ek verstaan, was die sonde, en die Bybel praat baie van Babel en van Babylon, was verskriklik gewees. Daar het hulle nie sonde in 'n klein mate gedoen nie, hulle het hom goed gedoen. En ek dink die tyd waarin Abraham en sy broer geleef het, was seker een van die verskriklikste tye. Hoor van die Here sê, alles wat was, alles wat is, was alreeds. En alles wat is, sal weer kom. They call it a circle of life. En Abraham se broer, weet nie wat met hom gebeur nie, skielik raak hy net so weg hier, in Genesis, het 'n seun gehad, en die seun se naam was Lot. Ons hoor baie van Lot. En daar het 'n dag gekom, wat die Here aan Abraham verskyn het. En ek het by myself gedink, 'n Galdeer, 'n buitelander, het hulle ooit van God gepraat in daai land? Het hulle ooit van hom geweet? In die land Babel. Maar iets het gebeur dat Abraham God ontmoet het. Ek vir die sê, broer en sister, as die Here agter jou lewe uit is, om jou te ken, om jou te ontmoet, dan gaan hy jou vind. Jy kan maar wegkruip. Jy kan maar in die nagte wegkruip. Ek sal onthou, ek was nie baie wel lewe dronk nie, maar ek was 'n paar maal dronk en selfs in daai dronkenskap kon ek die stem van die Here hoor. Iemand het nou die dag gesê, die Heilige Gees sal nie met jou praat as jy dronk is, is alleen daai hoor. I always heard the sound. No, come home. The voice of God never disappears over your life. He will find you and he will seek you out wherever you may go. En jy is vanmore hier by bestuuring uit 'n ver land uit, ontwortel in Suid-Afrika, hier geplant. So het Abraham getrek weg van die sonde af, weg van hy lewe, en God het vir hom gesê, trek weg, kom uit. En ek verwys na Suid-Afrika en sonde in die lewe. Die Heer het my hier geplaas vir roeping. Ek praat van Abraham en die Galdeers wat sonde was. Ek is hier vir ander doel. Maar die Heer het hom daar uitgekry. En hy het God ontmoet. Die Bybel sê, dan loop hy. Dan kry hy begeerte. En hy bou 'n altaar met klippe. Daai tyd was sy seuns nog nie eens gebore. Hoor jy, daai man het altaar gebou. Wat tot vandag toe van hulle staan. Ek praat van klippe. Jou gebedsaltaar. Jy is môre hier om langs jou gebedsaltaar te staan. Wat help dit? Jou altaar is hier, maar jy was hier môre. Maar môre wil ek die Here dank
Die feit dat jy hier is, beteken God kan aan ons lewens werk. En hy bou daai gebedsaltaar. Al Abraham bou hom. Dan verskyn die Here self aan Abraham. En ek het gedink, "Sjoe. Wat 'n voorreg om God so te ken." Wel, Abraham was God se vriend. Pragtige vrou gehad. Sarai. Maar haar moederskoot was gesluit. 75 jaar oud was hy toe hy uit sy die land uitgetrek het. Who said you can't move on the age of 75? Ag, al die ou mense staan gehoop. Ek weet dit seer en eindig. Maar staan gehoop die van julle wat kan. Daar is ook Gert de Seerskoop, ons Sarai, tannie meisie. Prys die Here se naam. Ons het nog een ou hier, ons het nog ou hier, so kom aan af, wie's nog uit? Prys die Here se naam, en hy sê jy is net so oud as wat jy voel. Moses was al 120 en sy oë nog nie verswak nie. En sy kragte nog nie versny nie. Weet jy hoe baie bid ek en sê ek, Here, Moses was so sterk, maak my liggaam sterk. As jy vanmôre krankheid in jou liggaam het, terwyl jy nou hierso sit, lig net jou hand so op. Sê Here, maak my liggaam sterk. Maak my liggaam sterk. Jy praat met God oor vermaak. Amen. Ek het nou op 'n ligte traan gesels, want ek vir julle sê, as jy hierso sit vanmôre en jou liggaam is krank, die Here kan jou aandoen net daar waar jy sit vanmôre. Hier's krag vanmôre om dwaai is om Here. Want Jesus is die prys die Here se naam. Dan bou hy daai gebedsaltaar, dan bid hy, dan verskyn die Here aan hom. En hy het vir Lot by hom gehad, hy het sy broers kind saam met hom gebring. Ek weet nie wat dit met die pa geword het, seker gesterf. En die Here het hom geseën, Abraham het vir Lot geseën. En so het hulle baie baie vee en baie baie besittings. Die Bybel sê dat daar waar hulle in die veld was, was nie genoeg plek vir al twee nie. Soveel so dat die veldwagters van Lot het getwis met die veldwagters van Abraham en vice versa. En hulle was daar iewers naby die Soutsee. Maar die Bybel sê in Genesis daai jaar was dit anderste. Hy sê die Jordaanstreek, nou die see van Galilea is in die Jordaan. Uit die see van Galilea uit afloop die Jordaan. Na die laagste punt op aarde, wat die Soutsee was. Maar daai hele streek, die Bybel sê hy was soos Eden. Pragtig. Woord van die Here sê in Genesis water oral waar jy kyk. En Abraham sê vir Lot, Lot, kies vir jou. As jy sê jy gaan oos, dan gaan ek wes. As jy sê jy gaan wes, dan gaan ek oos. Wat 'n gentleman. En Lot slaan sy oë op. En hy aanskou dat die Jordaanstreek pragtig was, soos die tuin van Eden. En die water, en is alles net mooi en groen. En hy dink, sjok, ek gaan hiernatoe. En hy sê, ek vat hierdie kant. Abraham sê, dis reg. Dan vat ek die woestyn. Die Bybel sê dat Lot sy tente opgeslaan. Baie. Lot later. Teen aan Sodom en Gomorra. Liewer sy tweedehandse paar skoene in die wil van die Here as 'n nuwe paar skoene buite die wil van die Here. Ja. Jy wat God nie ken voor jy besluit maak nie, jy sal 'n duur prys betaal. Want God sal jy tot geregtigheid roep. Altyd moet jy die Here vra voor jy besluit maak. En hy het sy oë opgeslaan in die pragt en die praal. Maar sy tent het tot by Sodom en Gomorra gekom. En voor hy sy mooi blou oogies kon uitvee, het hy in Sodom en Gomorra. En hy bly in die stad self. En terwyl Abraham weer 'n gebedsaltaar bou, toe kom daar drie manne na hom aangeloop. Een was God. Was dit Jesus? Dink so. Die ander twee was twee engele. En hulle praat met Abraham en hulle sê, ons het besluit, ons het raad gehou. Ek wil die Here dank vir sy raad. Sy raad wat sal sit. Weet jy waarvoor kan hierdie man nie wag nie? Is wanneer die raad van God sal sit. En die Vader se mond sal oopmaak. En hy sal sê, Jesus, haal jou kinders. En die woord van die Here sê in Jesaja, hy sal hardloop oor die wolke ons tegemoet en hy sal vir ons kom vat
om daar by hom te wees, by daardie goudstad wat Abraham gesien het, wat hy net in 'n visie kon gewaar het, my broer en my suster, gaan die Here vir my en vir jou kom haal. Prys die Here se naam. En daardie drie manne sê, sal ons verberg dit wat ons gaan doen. Abraham is my vriend, ek gaan vir hom sê. En die Here sê, Sodom en Gomorra se geroep het opgekom van die aarde af. En ek self het neergedaal om te kom kyk of die gerug aangaande die sonde regtig so is. Ja. Daar sal die dag kom. Soos nou. Wanneer die mense God so sal terg, dat die Vader sal sê, genoeg. Jesus ken daai eer nie. Maar daar sal die dag kom. Ek ken God. Ek weet in sy boek staan geskrywe in die woestyn. Het hy baie vir Moses gesê, staan net bietjie een kant toe. Staan net een kant toe dat ek al hierdie mense vertel. Dan moet Moses keer en sê, nee, Here, wag so bietjie. So was daar 'n dag wat God besluit het, Sodom en Gomorra is nou klaar. Dat die mense sê wat hulle wil. Dat hulle hulle vlaggies waai waar hulle wil. Jy kan jou vlaggie vir God gaan waai, jy gaan tits uitkom, jy gaan tweede kom. Lot het in Sodom en Gomorra gewoon. En toe hy hom kon kry, toe stap daai twee engele by Sodom en Gomorra in. En Lot loop toevallig in hulle vas, soos hy die Here dit bestem het. Jy weet mos partymal, loop jy so om die draai, en loop jy mense vas. Die Here het hulle na jou toe gestuur, hoor. Hy nooi hulle in sy huis in. En hy sê, nee, ons gaan som op die plein vannag, baie dankie. Lot het geweet, hulle is nie veilig op die plein. Hy nooi hulle en hy sê, nee, kom slaap maar hier. Nie lang nie, toe sê haar klop in die deur. Toe het jonk en oud. Die Bybel sê, jonk en oud. Kijk, as Satan sy wil kan kry, sal jonk en oud saam gruwelike dade. Jonk en oud staan al die mans van hy stap voor hy mans te deel. En hulle sê hierdie woorde, ons het gesien dat twee manne hier ingekom. Bring hulle uit dat ons hulle kan beken. Kan jy dit glo? Ek wil sê, dit wat ons nou in leef, is maar nog net die vooraan van dit wat kom. Erger, ek het vir die laaste naweek gesê, die woord van die Here sê, jy wat skoon is, word skoner, maar jy wat vuil wil wees, word dan maar vuiler. Die skrif is in elk geval klaar nie meer. If you want to agree with what's wrong, convince yourself and just do it. The word of God teaches otherwise. En Lot staan daar en hy gaan nogal uit na die manne toe. Maar ek wil hê jy moet let op die spraak van Lot. Hy sê net so. Hy sê, julle moet nie so maak nie, my broer. Oh. Jordaan streek is mooi. Die lewe is mooi. Mammon is mooi. Maar die woord van God sê, Abraham het in sy hart besef, kind van die Here, jy is net 'n bywoner op hierdie aarde. En Denshar het nou daar so mooi gesê. Hy sê die Here het met daar gepraat en gewerk en sy het so mooi gesien oor die algemeen en sy baie wyse woord uitgebring het wat gesê, weet julle, 'n mens moet besig raak met die dinge van die Here en minder met die dinge van hierdie wêreld. In my eie woord. So toe ek het woord, dit is reg jy. Want daar moet jy jou herinner aan die dag wat jy voor God sal staan. En Lot stap uit na hierdie man en toe hy sê, my broers, moet nie so maak nie. Toe ek het lees, dan denk ek, ja, who do you call your brother now? The word of God says, condemn the sin, not the sinner.
Jesus was also a friend of the sinners, but not of the sin. What is wrong is wrong, what is right is right. En Lot sê vir hulle, wat maak jy? Hier is gaste. En hy doen iets wat, ek weet nie wat hy die krag gekry om dit te sê nie. Hy sê, ek het twee dogters, wat nog nooit aan 'n man behoort het nie. Vat liewerste hulle. Maar moenie so groot skande. En hulle sê vir hom, "Ai, net so. Jy speel mos maar altyd baas hier onder hom. Het jy al gesien by die werk? As jy met mense praat of hulle weet jy's 'n kind van God. Jy speel mos maar altyd baas, jy mos maar altyd vir hom spreek. Maar wees maar die Jona wat loop en preek. Wees maar die Paulus, wees maar die kind van God. When he shall come back, what was hidden will become sight. The Bible says in clear sight, daar sal die dag kom, wanneer die trompette sal blaas, en die blou lig sal skeer, en Jesus Christus gaan sy kinders maak. Soos die ou mense praat van die hemel. Stel jou gedagtes in op God. Ag, moenie dat die wêreld vir jou so belangrik word, dat jy vergeet, jy is 'n bywoning. Weet jy hoekom het Israel vir 40 jaar in tente geloop? Want die Here het gesê, ek wil hulle leer, dat eintlik hier, is jy maar net 'n bywoner op aarde. Daar is 'n goudstad, wat Jesus gegaan het, om vir jou en vir my voor te waar. En op 'n manier, daar's twee engele van God. Nou kyk, jy kan nou nie net sommer so kyk nie. Een engel het 180,000 Assiriërs op die afgrond verslaan. En daar kom 'n hand uit daai deure en hulle gryp vir Lot en hulle trek hom in die huis in. En weet jy wat gebeur? Daar gebeur 'n wonderwerk in Sodom en Gomorra. Die Here slaan al die mans, daai van Sodom en Gomorra wat reg om die huis was met blindheid, net dan. Die woord van die Here sê hulle loop om daai huis en hulle soek die deur, maar hulle kry nie die deur nie. Ek wil die Here dank dat hy Satan nog kan bestraf, dat hy nog jou kan help voor jy in ongeluk kom, dat hy nog die bloed van die Here jou nog kan beskerm, dat hy verhoed my broer en my suster dat daar dood oor jou lewe kom. Ek en Belma ry een Vrydagmiddag laat Klerkstop toe, ons was pas getroud of nog nie eens getroud nie, gaan kuier ons my oupa Sarel en ouma Tossie daar in Klerkstop en hy sal weer daarna by Kaartenwolse wêreld stop ek, daar was altyd 'n vierrigting stop, hulle het altyd daar aan jou blomme verkoop met die 9-mal agter hom. En ons het geleer, jy stop nie eintlik by daai stopstraat nie, maar die dag gebeur toe nou so, ek vat 'n Unitrans petrol lorry verby, so Mercedes-Benz lorry, en ek gaan stop by daai stopstraat, maar net ek geweet, dit is nie meer stopstraat en dit is 'n robot en hy is groen. Daai trok kom vol spoed en hy by my kom te draai so links op die grond verby. Hulle sou vir ons gery het dat ons lewens is 'n plat foto gelyk het. Maar weet jy, Jesus tree in en hy maak daai huis blind. Hy slaan hulle met blindheid en in die oomblik kan jy na die Here toe aanroep. God is nie te stadig om te help nie. My broer en my suster, die Here kan in 'n oomblik se tyd jou lewe verander. Hy spesialiseer om jou uit te ruk uit jou omstandighede. Lot was vasgevang. Hy noem Sodom en Gomorra se mense sy broer. Maar die Here het jou opgelig om in 'n ander rigting te wees. I would rather be Abraham in the desert than Lot in the Garden of Eden. En daai man het vir Lot en sy vrou en sy kinders daar uit. Lot, sy vrou en sy twee dogters. Ek weet nie hoe nie. Hulle het net 'n pad gestap. Hulle sê, jy moet gou maak. Ja, ek moet nog dit vat, ek moet nog dat vat.
Hou nou op, omdraai en omkyk. Nou moet jy vooruit. Stop looking back. You've lost what you lost. Come with me. The word of God says, come with me. Stop looking back. En Lot sê, kan ons nie maar net in 'n dorpie naby bly nie. Ek wil nie so ver weggaan nie. Dit lyk so of hy nie heeltemal die ou lewe wil agterlaat. Dit het al te lekker gegaan. Want die Bybel sê dat die Here wou Lot se lewe red as gevolg van Abraham. Want almal wat aan Abraham behoort het, het God geseën. Die Here sal jou huis geseën seën as jy God liefhet. As jy elke dag langs jou gebedsaltaar staan, as jy die woorde oor jou mond laat gaan. Ja, mama. Ja, pa. As die Here wil, sal ons so maak. Maar ons sal ons lewe so inrig en organiseer dat hierdie lewe vir ons alles is nie, want jy is maar net 'n bywoner op hierdie aarde. Want as jy jou lewe so inrig dat hierdie aarde en sy dinge vir jou so belangrik word, dan vergeet jy die Here. Dit gaan so goed. En die Jordaanstreek is vol water. And as soon as God blesses you, you forget. And you come to a dead end. So blinded that he even called those men, young and old, my brothers. They were foe, they weren't friend. En toe hulle so wegstap, ek het vir die daar 'n foto opgesit. Toe hulle so wegstap, toe draai sy vrou om, terwyl die hemel oopgemaak is, en vuur en swaal neergedaal het op Solomon gemaak. En sy draai om en kyk eenmaal terug, eenmaal te veel. En daarbo sien die gesiggie, Soutpilaar. Is dit die regte? Dan nou, maar iewers in Israel is die regte. Ek was daar baie jare terug, so gestaan en kyk daar by die dooie see. Daar gedryf op die water, dis te lekker, jy kan nie sink nie. Toep, jy dryf net bo op die water, soveel sout is, density is dit. Maar hoor jy, daai water is so sout. As jy daai water na by jou gesig kry, jy hartklop. Dit brand iets verskrikkeliks. Jy kan daai modder vat, ons smeer dit so hier aan jou, ons mascara, dis net verskriklik goed. Ek sien al die vrouwens het om so gefirmd, you take the wrinkles away, ne? You walk out five, when they heard you're 5 years younger, they give me that. Ek het so gestap en ek het gedink, Here, wat hier is Lot se pilaar? Al die speelkomp is. Daai nacht, ek wil jy vertel wat doen sonde aan die mense lewe. Daai nacht, hy selfde nacht, na hulle moeder verloor, terwyl Sodom en Gomorra brand, die woord van die Here sê, Abraham kon van waar hy was sien, hoe gaan die rook van Sodom en Gomorra op. Mense, hierdie was stede, groter as die lewe self. Een Australiane, ek dink in 1963, het die stede van Sodom en Gomorra ontdek. Hy het in 'n tentjie gebly, daar by die Suidsee. Toe sien hy in die maanlig, daar is ek 'n ronde geel konnetjie so die duine. Toe hulle gaan uitkrap, vat 'n leiter, en leiter hy swaal bal so makkie. Die enigste plek op aarde, dat daar soliede swaalballe, dit is nou nog soos golfbal, daar, toe kry hulle die mirasies van Sodom en Gomorra, heeltemal as, heeltemal,
as hy swaar balletjies. Ek wil sê, daar was daar, I saw it all. You don't believe God, I'm telling you I do. Besides the fact of archaeological evidence, he lives here. Jimmy Swaggart sang a song, How Do You Know He Lives? He lives within my heart. Praise me, Jesus. Amen. Daai selfde nag, sonde te prys, terugdraai te prys, toe gee hulle vir Lot wyn, daai twee dogters van hom, hulle maak hulle pa dom. Al twee van die dokters word hy nog swanger by die pa. Maar die kinders se naam was die Amorite en die Moabite, wat hy met dit hoor. Daai twee nasies, David het hulle van kant gemaak. It never was a blessed situation after all, but the price of sin was paid. Maar Abraham, jy kind van God wat vermoorde die hemel verwag, het sy lewe ingerig. Die Heer het hom nog steeds financieel verskriklik geseën. In daai tyd, toe kom Melchisedek na Abraham toe. Weet julle wie was Melchisedek? Hy was soos 'n engel. Hy het geen geslag gehad nie. Geen vader nie, geen moeder nie, geen geslag geregistreer nie. Hy was die koning van Salem. Die Heer het hom daar op die aarde geplaas. Onthou, God het baie seuns. Die woord van die Heer sê, op 'n dag, toe die seuns van God by mekaar kom, toe kom Lucifer in. En hy kla hier en kla aan hier. Alle keer praat hy van, en hy sê vir jy, het jy ag gegee op my knig, Job? Ja. Maar, jy, as jy op hy seun, hy praat my so met die Heer, hy sê, dit is nie Heer. As jy hem op jou sien, dan sal hy in aangezicht vloek. Jy sê, nee, ek denk jy sien. En Lot het sy kinders aan die dood afgestaan. Sy vrou. Pyn. Sê. Maar as die Heere jou de druk gang het, soos jou lyf pers, dan bring hy dit wat mooi is in jou siel na voor. Wat in die goudstad sal daar nie meer trane en hartseer wees. You may have lost on earth, but if you serve God, die Heer het Job weer opgelig. Abraham het die tiende betaal aan die koning van Salem, so groot man was hy. Maar die Heer het vir Abraham geseën, left, right en center. Toch kom die woord van die Heer na jou toe in Johannes en hy sê, weet jy nie dat jy wat vermoorde hier sit, een kind van Abraham is, een kind van God is, deur die geloof in Jesus Christus. Vermoorde is jy nie aangetroude familie nie, jy is een kind van God vermoorde. Maar jy moet altyd jou visie instel op die Heer. As die basyne gaan blaak, wat Bouwse woorde gesê het, uit die geweet, ek gaan hierover praat, you don't look back. I know. Is dit mense in hierdie vergadering wat kinders in die dood afgestaan het? Is dit mense wat hulle lewendig verloor het? Elkeen het sy verhaal in seer en pyn. But don't look back. I cannot change the past. I cannot change what happened. But I can turn my countenance towards the future. En die Heere kan die toekomst verander. Net hulle, met wie die Heilige Geest vanmôre praat. God is a gentleman. He will never force you into anything. Maar as jy vanmôre hier sit, en jy voel, die Heere praat met jou. Al wat jy hoef te doen, is net daar waar jy sit. Sê, Heere, help my.
he will hear the faintest cry when the master goes by. Toe hy verby Jericho stap, toe hoor hy roep, daai man wat blind is, help my, ek is blind, ek kan nie sien. Maar hy het ook gevoel, toe die vrou wat in bloedvloeiing gelei, sy so aangeraak. Here is your God. The Lord is here. The Heer is here. The Heer is here. Praise the Heer. I am free from the guilt that I carry. Jesus Christus maak jou vermoorde vry. Sy krag, sy sal, die genade van die Heer is jou genoeg, kind van God. Hy maak jou vermoorde vry. Hy breek die bande. Jesus breek al die bande. En hy maak vir my, kan maar vir my daar iets vind, is dat Jesus breek al die bande. Vermoorde, wil ek jou net nooi om saam op jou voete te staan, as jy saam met my, staan saam met my, en kom ons sing net hierdie lied, as jy hom dan ken, uit volle bors saam. En as jy vermoorde saak met die Heer aan het, dit kan enige iets wees. It can be just about anything. En voor jy nog gaan, nou sing, het die Heer klaar geweet, wat in jou hart. Prijs die Heer se naam. Want Jesus breek en al die bande. Jesus breek en al die bande. Jesus gedeelte. En hy maak my, hy maak my vry, want ek gee hom, ek gee hom al die
elke familie wat hier zit. They've got a new chapter in their lives. In the name of Jesus. Het ons by die bid hier geleer, wanneer ons die naam noem in ons gebed. Vader, ons vraag nou, in die naam van die Seun, Jesus Christus. Dankie, dankie, dat jy elkeen se behoefte nou raak sien. Prys die Here. Amen. Amen. Die Here seën vir u.